dag en tyd waarin ek in jou lewe is alles topsy-turvy. Daar is soveel en onveiligheid, daar is insecurities, daar is dinge wat my hart in vrees en partykeer in angst bring, daar is dinge wat ons kinders in angst bring. As ek dink, kinders moet een dag by die huis bly, een dag skool toe gaan, daar is soveel onveiligheid en wat gaan ons deurdra in hierdie tyd? En dan is daar net sommer my normale insecurities, my normale op en af van my emoties. Ek het as thema vir oggend en ek wil die groet vir oggend in die naam van Jesus en vir jy sê, Heilige Gees praat met my, dis nou 2 weke wat ons kyk na die bloedverbond. Ons het verlede week gekyk na die lewe van David as koning en Mephiboset. Hierdie week wil ek met jou praat oor die bloedverbond. En my thema is dit, die bloedverbond, my God gegewe sekuriteit. In 'n wêreld wat so maak, in 'n skommelende, emosionele, onveilige plek waar ek myself bevind, is daar 'n anker wat sterker is as enige iets op hierdie aarde. Sien die Bybel, die goddelike waarheid loop op 2 spore. Die eerste spoor is die openbaring van God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. En dit kry ek in die woord van God. Maar die tweede spoor waarop my verhouding met God loop en wat vir my veiligheid en sekuriteit bring, die tweede spoor is die bloedverbond. En ek wil vanoggend stilstaan en ek wil saam met u lees uit 1 Samuel 18 vers 1 tot 4. En ek vra jou om in jou Bybel te kyk saam met my 1 Samuel 18. Ek het verlede week 'n fout gemaak in die diens. Ek het gesê hierdie bloedverbond is in 1 Konings 18. Maar dit is eintlik in 1 Samuel 18, so vergewe my asseblief. 1 Samuel 18, kom ons lees saam. Dis die story van David. In 1 Samuel 17 gaan David vir sy broers 2 broodjies bring, en daar's Goliath, en hy daag die leerhordes van God uit, en hy's 'n demoon besete ding, hierdie massiewe groot reus, en hy vervloek die God van Israel. En David kom en iets roer binne in hom. Onthou, David het al klaar sy CV vir ons gegee. David het al klaar bewys dat hy hierdie intieme verhouding met God het. So David se hart word onmiddellik geroer en al wat hy by hom het is sy slingerval en hy tel 5 klippe op en hy maak Goliath dood. En dan doen hierdie seun op 16 jaar oud, dan doen hy 'n onverskrokke ding. Hy neem 'n swaard van een van die soldate en hy kap die kop van hierdie reus af. En dan vat hy hierdie kop en hy dra dit saam met hom van die slagveld af weg. Die bewys dat die Seun van God triomfeer oor enige mag, enige krag, enige gesag van die bose. En Saul het gehoor van hierdie seun wat die oorlog basies vir die volk gewen het. Vers 55 van 17. Toe Saul Dawid die Filistyn sien tegemoet gaan, sê hy vir Abner, wie se jongman is hierdie? En hulle sê, wel, hy is my skaapwagtertjie. Vers 57, toe Dawid terugkom nadat hy die Filistyn verslaan het, het Abner hom geneem en hom voor Saul gebring, met die hoof van die Filistyn steeds in sy hand. Hier is my trofee koning. Daai Goliath gaan nooit weer lewe nie. Hier is my trofee. En Saul sê vir hom, wie se seun is jy? En hy sê, die seun van die dienaar Isaïe, die Betlehemiet. En dan sê Saul, ek sien die vingerafdrukke van God op jou. Jy gaan nie weer terug na jou ouer huis nie. Jy gaan in my huis bly. En Saul en God die Vader sien sy vingerafdrukke op my. En hy wil hê ek moet in sy voorhof, ek moet in sy teenwoordigheid kom lewe vir ewig. Vers 1 van hoofstuk 18. En nadat Dawid sy gesprek met Saul beëindig het, het die siel van Jonatan, die seun van die koning, staan en hy kyk toe en hy sien wat hier gebeur en hy hoor wat hier gebeur. En sy siel het verkleef geraak aan die siel van Dawid en Jonatan het hom lief gekry soos sy eie siel. Ek kan onthou op 'n Saterdag aand gaan ek na 'n biduur. Ek is 3 weke nadat ek my lewe vir Jesus gegee het. En ons sit in hierdie bid hier op 'n Saterdag aand van alle tye. En
En ek, op een stadium, mensen kom nog ingestap, die bid hier het nog nie begin nie, en ek sien een rooikop jonge meisie ingestap kom, en iets gebeur binnen in my. En ek het nie geweet wat het gebeur nie, maar ek kan vandag getuig, my siel het op daai oomblik verkleef geraak aan Pat. En ons het mekaar glad nie geken en nog nooit voorheen gesien nie. Ons het in twee totaal verskillende werelde of aardes geleef, maar iets gebeur binnen in my. En dit gebeur hier tussen Jonathan en David. En Saul het om die dag geneem en om nie na sy familie laat teruggaan nie. Toe sluit Jonathan met David een verbond. Jo, jy sien, ek moes op een plek kom met Pat, waar ek nie net hierdie gewaarwording in my hart het nie. Ek moes een volgende stap neem. Jonathan en David moes een volgende stap neem. Hy trek sy mantel uit wat hy aangehad het, gee dit aan David. Sy kleer, ja, selfs sy swaard, sy boog en sy gordel. En David het uitgetrek. En ooral waar Saul hom gestuur het, was hy voorspoedig, sodat Saul hom oor die krijgsmanne aangestel het. En het was goed in die oor van die hele volk en ook in die oor, en die dienaars van Saul. Daar is een salving wat Samuel reeds op Davidse hoof uitgegiet het, wat nou skielik opstaan. In die erkenning, in die ruimte rondom die koning, is daar een plek, een posiesie wat David kan inneem, waar hierdie salving tot sy reg kom. Jy kan nie bly waar jy altyd was nie, geliefde. Is tyd vir ons om aan te beweeg. God wil my en vir jou in 'n plek inbring, waar die salwing wat hy oor ons uitgegiet het, toe die Heilige Gees uitgegiet is in Handelinge 2, waar daar die salwing my vry maak, waar daar die salwing my bring in 'n plek wat God vir my gekoop het. En hy was oorals voorspoedig. Vers 6, en toe hulle thuis kom en ook David terug was, nadat hy die Filistyn verslaan het, het die vrouwe uitgegaan uit al die stede van Israel met sang en koordanse en tamboerijne, met vreugde geroep en met driehoekies koning Saul tegemoet. En die vrouwe wat vrolijk was, het gesing en gesê, Saul het sy duisende verslaan, maar David sy tienduisende. Daar is dadelijk een begrip dat daar een grote salwing, 10 keer groter op David rus as wat op Saul gerus het. En so ontstaan hier een story tussen David en Jonathan, en David bly in die paleis, en Saul word jaloers, en ach, op soveel geleenthede moes Jonathan vir David beskerm teen sy pa. So, wat is 'n verbond? Ek en jy is gewoond aan kontrakte. Wanneer ek 'n motor koop, dan teken ek 'n kontrak met Wesbank. Wanneer ek 'n huis koop, teken ek 'n kontrak met Absa. Wanneer ek in 'n huwelik verbind word, teken ek 'n kontrak met my huweliksmaat. So, wat is 'n kontrak? Ek sê hier, gewoonlik beloof 'n party om iets vir die ander te doen in ruil vir 'n voordeel. 'N wettige kontrak moet 'n wettige doel dien. Dit kan nie net somme 2 sentjies wees wat 2 papiertjies, daar is 'n wettige doel. Dit sluit 'n onderlinge ooreenkoms, there's an agreement, 'n ooreenkoms. En dit moet uitloop op een of ander oorweging. Ons het besluit, nadat ons met mekaar gepraat het, dit is waarheen ons op pad is met ons toekoms. Bekwame partye moet deel wees van hierdie kontrak. Ek kan nie 'n verbond gaan sluit met 'n ou wat dwelmverslaafde en hy is reeds op 'n stasie waar hy nie eers weet wie ek is nie. Dit is onvanpas. Of met iemand wat op sterwe lê en die persoon kan nie meer besluite maak. Daar moet bekwame partye wees. Daar moet ware toestemming gegee word vir hierdie kontrak. Sodat dit afdwingbaar kan wees. Jy sien, nou wil ek 'n motor koop. Nou is daar 300 bladsye. En ek moet deur alles lees. En ek moet parafeer. Ek moet my handtekening op elkeen. Dieselfde met die huwelikskontrak. Ek wil jou graag trou, maar nou is daar allerhande formaliteite. Uiteindelik kom ek agter dat hierdie kontrak met sy verskeie handtekeninge en verskeie reëls en regulasies is nie eens bindend op my nie. Ek kan deur 'n egskeiding, ek kan deur 'n hof geskei verklaar, ek kan deur 'n hof ontbind word van my verantwoordelikhede aan hierdie kontrak. Verbond is nie so nie. Jy sien, verbond word nie met ink op papier geteken nie. Verbond word met bloed geskryf.
En dit is die groot ding wat ek en jy vanoggend moet verstaan. Kom ons kyk gou na 'n paar verbonde. Die eerste verbond wat ons optel in die Bybel is in Genesis 3:21. Adam en Eva sondig en God ervaar dadelik dat daar 'n scheiding tussen hom en sy geliefde, sy beminde seun en dogter is. En dan kom hy en dan bekleed hy hulle by die velle van 'n bok. Daar was nie 'n winkel waar hy die velle kon koop nie. 'n Bokkie, 'n onskuldige diertjie, moes sy lewe gee om die sonde van Adam en Eva, hulle skande en skaamte te bedek. Hier het ons dadelik die begin, die aanvoorwerk vir wat ons later sal beskou as 'n verbond sluit. Die verbond nummer 2, God en Noag. Na die vloed kom God na Noag en hy sê ek wil 'n verbond. Kyk na die reënboog. Die reënboog sal jou altyd herinner dat daar vrede gaan wees. Ek sal nooit weer die aarde verwoes nie. Maar dan moet Noag 'n bokkie slag en die bloed vergiet as teken van hierdie verbond. Verbond nummer 3, God en Abraham. Hy sê vir Abraham in Genesis 17:10, Israel sal my volk wees vir alle geslagte, maar jy moet elke jong seun, elke jong man aan die vooruit besny. So dit is 'n bloederige gemors en is 'n pynlike ervaring om deur te werk, maar die seun wat se vooruit gesny is, weet vir altyd, hy behoort aan God. So hier is sommer net die eerste 3 verbonde wat ons in die Bybel kry. Kom ek praat met jou oor die 7 stappe van die verbond in 1 Samuel 18. Die eerste is die omruil van die mantel. Ons sien dat Jonathan sy mantel, onthou nou, dis 'n koningskleed. Hy's 'n seun van die koning. So hy neem sy mantel en hang dit oor 'n skaapwagtertjie. En onmiddellik word hierdie skaapwagtertjie iemand nuut. Ons sien in 1 Konings 19:19 gaan Elia, God sê vir hom, jy moet 'n opvolger salf, jy moet 'n opvolger kies, en God lei hom, en hy kom by Elisa, en hy vat sy mantel, en hy hang dit oor die skouers van Elisa, en Elisa word die troonopvolger van hierdie salwing. So eerstens, die omruil van 'n mantel, alles wat ek is, ruil ek vir alles wat jy is. Sien, wat het Dawid gehad om vir Jonathan te gee? Wat 'n ou patetiese, vuil, herders, vrokkie, het hy uitgeruil vir 'n koninklike kleed. Wat het ek en jy om Jesus te bied? Jy sien, dis die wonder van hierdie verbond. Hy kom en bekleed my. Luister mooi, my sterkte, my swakhede, my skuld, my finansiële bates, kom hang ek op jou. En so word ek ten volle bekleed met Christus. Sy geregtigheid word my geregtigheid, sy salwing word my salwing, sy vermoë om dooies op te wek, om siekes gesond te maak, word myne. Sy die woorde van krag wat uit sy mond uit, die rema woord, word my erfdeel. Ek word ten volle bekleed met Christus. Galasiërs 3:26-27. Kom ek lees dit gou vir jou. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus, want toe julle in Christus gedoop is, is jy bekleed met Christus. Op die kruis kom hang ek my ou patetiese lewetjie, my sonde, my onvermoë om God te behaag, kom hang ek op die skouers van die Lam van God. Terwyl ek hierdie goede bedink, onthou ek 'n lied wat ons in Hatfield gesing het net nadat ons gered is, en ek onthou vriend van my, Joop de Wit, hy's 'n pastoor in Pretoria, hoe hy vir ons hierdie lied op 'n Sondag aand gelei het met veel handgebare, en ons het hom met gusto gesing. The windows of heaven are open, the blessings are falling tonight. There's joy, joy, joy in my heart since Jesus made everything right. Luister mooi. I gave him my old tattered garments. He gave me a robe of pure white. I'm feasting on manna from heaven. And that's why I'm happy tonight. O, eenvoudige liedjie. Boom, dynamite. Die tweede stap van hierdie verbond, die omruil van gordels. Dit sê hier duidelik, Jonathan, die seun van die koning, 'n vegter in die koninklike weermag, neem sy gordel, sy beld, en hy hang dit om Dawid. Die gordel is die simbool van al my wapentuig, die faktore wat bydra tot my vermoëns om beskerming aan jou te bied.
My wapenrusting is in my gordel, my swaard, my bylkie, my elke wapen wat ek het, word in die belt gehuisves. Wat nou mooi. Wanneer ek my belt neem en om jou hang, beloof ek om jou met alles wat in my is te beskerm. Sy, wat het David gehad? Hy het een belkie gehad wat sy vrokkie boog gehou het en ja, sy slingervel was dalk in hierdie belt. So ek kom met my pathetiese aanbod, maar as 'n uitruiltransaksie, ek vat my wapen en ek gee dit vir hom, my onvolmaakte wapentuig, en hy kom en hy beklee my met krag in die hemel. Jesaja 54 vers 17, elke wapen wat teen jou gesmees sal word, gaan niks uitrig nie. Elke tong wat teen jou opstaan is in die gereg, sal jy weer lê. Dit is die erfdeel van die knegte van die Here en hulle geregtigheid wat van my afkom, spreek die Here. Nommer 3. Nou gaan die twee partye en hulle vat 'n dier, 'n skaap of 'n bok, saag hom in die lengte middeldeer en lê die twee dele teenoor mekaar. Baie bloed. Nou gaan staan hulle teenoor mekaar met die twee stukke van die dier tussen hulle en hierdie een boeta begin en hy stap in die vorm van 'n agt rondom hierdie twee dele. Hy stap om tussen die twee dele deur. En wat hy eintlik sê is, as ek my verbond met jou breek, kan jy met my doen wat ons met hierdie diere gedoen het. En dan kom die ander persoon en hy stap en hy figuur 8. Dis die eerste ding. Hierdie halvering van die dier, die figuur 8, die nommer 8, impliseer dis 'n nuwe begin. Want die 8 is die simbool van 'n nuwe begin. So hier staan ek en ek sê vir jou, ek begin 'n nuwe verhouding met jou. Wat verby is, is verby. En Paulus kom in 2 Korintiërs 5:17, hy sê, if any man be in Christ, he's a new creation. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, alles het nuut geword. Ek wil vir jou sê, die offerdiere en die nommer 8, die vorm van die 8 wat ek in jou loop, bewys, verlede is verby, hier is 'n nuwe toekoms vir ons. Die vierde stap wat ek neem, is die vloeke en die seëninge van Deuteronomium 28. Ons kan nie daarby verbykom nie. In Deuteronomium 28, as ek iets kort kom, dan gaan daar 'n vloek oor my kom. As jy iets kort kom, gaan daar 'n vloek oor jou kom. En ek wil vir jou bely, ek is swak in my verhouding teenoor jou. Ek gaan jou val. Maar kom ons kyk na ons verhouding met Christus. Ek is so bewus dat ek hom val. Ek is so bewus dat ek konstant misstappe begaan en uiteindelik sondes begaan. Ek is eintlik maar gebroken in my verhouding met God. God het egter 'n nuwe en 'n onverbreekbare verbond in gedagte met my. En die skrywer aan Hebreërs kom en hy spel dit vir ons uit. En ek lees graag vir u uit Hebreërs 8 vanaf vers 6. Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry vir sover hy die middelaar is van 'n beter verbond. Die hele boek van Hebreërs gaan oor beter. Wat op beter beloftes wettiglik gegrond was. Vers 7. Want as daar die eerste een onberispelik of foutloos was, sou daar nie plek vir 'n tweede gesoek word nie. Daar sou nie behoefte wees vir 'n beter verbond nie. Maar omdat die een party so pateties is, omdat ek so pateties is en soveel onvermoëns het, moes daar 'n tweede verbond kom. Want hy berisp hulle en sê, kyk daar kom, daar spreek die Here dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond tot stand sal bring. Vers 9, nie volgens die verbond wat ek met hulle vaders gemaak het op die dag toe ek hulle aan die hand geneem het en uit Egipte gelei het nie, want hulle het nie gebly by my verbond nie. Onvermoë, so pateties. En ek het hulle daarvoor verontagsaam, sê die Here. Vers 10. Want dit is die verbond wat ek na daardie dag gaan sluit met die huis van Israel, spreek die Here. Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle hart skrywe. Ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Ons gaan behoort. Wow. Ek hoef hom nie te beïndruk om naby hom te kom nie. Hy het 'n besluit gemaak. Hy gaan my God wees. Ek gaan sy volk wees.
vers 11. Hulle sal nie meer elkeen na sy naaste gaan en sê, ken die Here, of selfs na familielid, na broer, ken die Here, want allemaal gaan my ken, groot en klein onder hulle. Want ek sal barmhartig wees oor hulle ongeregtighede, hier kom die genade in. Ek gaan barmhartig, ek ken hulle swakheid, man. Ek gaan genadig en barmhartig wees. Hulle oortredinge, hoor mooi, hier is een van die grootste vla wat jy kan huis in jou huis. Aan hulle ongeregtighede sal ek nooit weer dink nie. Hier is een van die grootste tekens van ons verbond met God. As hy sê een nieuwe verbond, het hy die eerste oud gemaak. Wat oud is en verouder is, gaan voorbij. Ons is nie meer vas deur die vloeke van Deuteronomium 28. Ons het net seëninge in Christus. Hy het ons geseën met alle hemelse seëninge in Christus Jesus. Die vijfde deel van hierdie verbond, vijfde faktor van hierdie verbond, die sny van die gewrig. Maar kom ons wys gou vir hulle iets. Wanneer ek iemand trou, dan vereis die formulier van my om te sê, geef van mekaar die rechterhand. Nou, ons boere geef van mekaar die rechterhand. En dis nie wat hy bedoel nie. Jy sien wat gebeur het in daai dag, hulle sê hulle die hand gesny, maar eintlik het hulle 'n snit net na by die pols gemaak. En die hoogste bloedvloei in die liggaam is hier. En nou vloei hier bloed uit my pols uit, en nou vat ons haar gewrig, en ons maak een sny, en nou gee ons vir mekaar die regterhand. Kan jy sien? Dis helemaal iets anders. Dankie, my liefie. En wat hier gebeur, symbolies, die lewe, sê Leviticus, die lewe is in die bloed, en nou vloei die bloed, my bloed, in haar in, en haar bloed in my in, en my lewe gaan in haar lewe, en ons word onafskeidbaar, ons word deel van mekaar. Gee mekaar die regterhand, is dus die inleiding tot een ewige bloedverbond. Nou maak ek een verbond met iemand om een motor te koop, ek kry sny. Ek maak een verbond met iemand ander om een huis te koop, ek kry sny. En so is my arm, en ek maak verbond met ouwens wat sterk is. Ek maak verbond met ouwens wat krachtig is. En nou wil iemand my aanval, en al wat ek doen is ek tel my hand op. En hier is die teken van die verbond. En Satan kom, en hy wil my aanval, en daar is een duidelike bewys. Op Golgotha was iemand gesny, sodat ek sy bloed kan ontvang. Jy sien, my geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen owerhede en magte en booshede. En nou is ek bekleed met Christus, en sy bloed is in my in, sy lewe is in my, en ek het gesag, hemelse gesag. En Jesaja beskryf het so, Jesaja 49 vers 16, hy sê, my naam is getatoeëer op sy hand. Toe hy gesny is, het my naam daar verskyn. Elke sny wat op Golgotha met hom gebeur het, toe daai spykers deur sy hande gaan, in elkeen van daai gate, in elkeen van daai bloedwonde, is my naam getatoeëer, is jou naam getatoeëer. Die sesde punt, die sesde komponent van hierdie verbond, die omruil van name, en vanne. As ek trou, dan gelukkig vat ek nie haar naam nie, sy vat my naam. En so ons ruil name om. Luister mooi, Dawid die ou herderkie word seun van die koning. Hy is saam met Jonathan gelijk. Hy mag op dieselfde tafel gaan, om dieselfde tafel gaan sit en eet, hy mag dieselfde klere dra. Hy word geken as die seun van die koning. Jy sien, nou kan ek bid. En ek het 'n nuwe naam ontvang. Ek kan bid in die naam van Jesus. En hier is my gesag. Ek het my naam vir hom gegee. Ek het my reputasie vir hom gegee. Ek het my voorletters, ek het my van, ek het alles vir hom gegee. En hy vat het uit liefde, maar nou gee hy vir my syne. En ek staan en ek bid in die naam van Jesus. En ek het gesag. En die sewende en die heel laaste stap van hierdie verbond. Nou gee ons 'n stuk brood aan mekaar. En dit is waar ons nagmaal vandaan kom. Ons verbondsmaaltyd. Dit is eintlik nie 'n nagmaal die eerste keer het hulle in die nacht geëet, maar dit is eintlik 'n verbondsmaaltyd. En hier by die verbondsmaal is daar brood en wyn. Nou die brood, wanneer ek hierdie stukkie brood in my hand neem, dan weet ek, hy was gebreek
vir al my oortredinge. Ek hoef nie gebreek te word nie. En ek neem hierdie brood en ek eet en hy gaan binnen in my in en hy word deel van my. En dis hoekom ons brood met mekaar uitruil. Dit is so sterk kragtige simbool van ons een word met mekaar. Daarom wil ek julle aandraai ook by die huis met kinders, met jou man, met jou vrou. Hou nagmaal met mekaar. Jy sien, nou is Christus in my. En hy is my hoop op heerlikheid. En elke keer wat ek hierdie verbondsmaal eet, en ek neem hierdie brood, is dit deel van hierdie verbond. Na die tyd neem ek die bloed, ek drink die wijn, as deel van hierdie verbond. Kom, ek sluit af deur vir jou te sê, ek vat 'n koppie met kookwater. Nou vat ek 'n theesakkie en ek gooi dit in die water. Onmiddellik verander die karakter van die water, want die sterk komponent transformeer, verander die karakter van die water. En die thee is die sterk komponent. En wat nou gebeur is, die water neem die karakter van die sterkste element. Christus in my, my verbond met hom, en ek neem aan die karakter van my lewende God. Ek wil jou seën. Ek wil jou seën met die ingang van hierdie wysheid en hierdie waarheid, dat jy nooit weer sal hakkel, verbouwereerd raak, onstuimig raak in jou hart wanneer dinge verkeerd loop nie. Hy het 'n bloedverbond met my en met jou. Kom ons bid saam. My Vader, u liefde wat bloed demonstreer, u liefde wat die dood aangryp en aan my lewe bedien, breek my vrese en my angste en bring my op 'n plek van ewige sekuriteit. Here, ek het baie informatie deurgegee vanoggend. Ek vra u dat u hierdie woorde in ons harte sal vasmaak. In Jesus naam. Heilige Gees, laat hierdie bloedverbond deel word van my lewensbegrip. Ek vra dit in Jesus naam.